Agterlangs is dit Joffrey Alice, gaan net die bal oppik agter. Mangena wat wag. Kort aange, Conan Lafleur met 'n goeie lyn wat hy hardloop. Nou word die bal geskuif, gevaarlike agterspelers. Philander met 'n ligskoppie. 3 drukker, 2-3 gedruk verlede week. Swanepoel, hy is gevaarlik met bal in die hand. Hy het man op sy skouers, Mangena. Wat sy kaptein voer, Karl Carolus, en hy sterk. Moeilik om hom grond toe te bring. Nog steeds in besit. Steelkant om. En hy het sy iemand wat afrond. Verlore aansien wat hier op die spel is. Shelton Apollos. Agter word gegooi, ongelukkige misverstand. Maar goed opgespik of die bal word vorentoe geskop. Hulle wys hoekom hulle in die kompetisie is, die kaptein. Hy het 'n man by hom, dit is Jantjies. Nog steeds Jantjies, hy is sterk. Paar meters van die doellyn af. Nou is dit die een vla, hulle rond af. Hy het ook 'n 3 vir sy span aangeteken. Die bal is afgeneem deur Hillcrest. Steelkant om. Hey man. Dan maak baie gebruik van die steelkant. Weer Mangena wat steelkant op beweeg. Kan hy self afrond. In besit. Zaaldrey Abrams. Hy is groot, hy is sterk. Besuidenhout. Nou sit Arendse. Dis die Woelwater flank Adonis. Weer in die middel opgeneem, as hy deur, die sterk nommer 8, Besuidenhout. Baartman, hy het reeds 2-3 gedruk, die nommer 8 van Abbotsdale. Nou word die bal deur die hande geskuif. Besuidenhout, hy is deur 'n gaping, 0 rond. Besuidenhout, en kan jy dit glo? Gaan ons agterlyn beweging sien van Hillcrest. Beter skrim. Alice agter. Mangena, Philander, skerp beweging aan die middelveld. Mangena wat wag, maar 'n strafskop. Die keer is die strafskop aan Abbotsdale. Nee, aan die Abbotsdale het vandag gespeel. Was het die regte besluit, Jan Koopman? Nou het hy die 3 drukker. En dan word gedruk, hy druk hom. Ja, ons gaan terug na die spel 1. Dankie Fiona. Tegniese probleem. Vra om verskoning. Koopman. Nou is dit die groot manne wat die bal opneem. Koopman wat self gaan. En kan dit wees? Hy maak het!